Ek weet nie, ek het nie baie tandarts grappies nie, maar ons verwelkom vir Dr. Johan Viljoen. Dr. lekker om met u te gesels vandag. Hallo Paul, dankie, dis lekker om met jou op te kan gesels en om van die ander mense vrae te antwoord. Nou ja, Johan, van waar af gesels jy met ons vandag? Wel, jy sal nie glo nie, maar ek is redelik noord van waar jy sit op die oomblik. Ek is baie naby aan Cambridge, in 'n village, Dullingham is die village se naam, en ek sit ek tans by my huis, hier so agter die rekenaar. As hy wonderlik nie, ek sien baie uit na die gesprek en vooral julle voornemende tandheelkundiges sit met julle ore gespits en as julle vrae het, kan julle dit so lank vir ons begin instuur. Ek sien die kommentare en die vrae begin alreeds inkom. Nou ja, Johan, kom ons spring weg met dieselfde vraag wat ek vir die ander drie gevra het. Dit is, wat doen jy regtig? Ek meen, jy kom in die oggend by die werk. Hoe lyk jou dag? Wat doen jy? Wat is dit wat jou tyd opvat? Wat jy dalk nie eers noodwendig gedink het jy gaan doen nie, maar wat groot deel van jou werk is? Kyk Paul, ek dink, soos baie mense dink, tandarts is boer heel dag, maar dit is nie regtig waar nie. Tandarts is 'n baie wye veld. Soos ek gesê het by die vorige mense ook al reeds bespreek, is dit baie opvallend hoe baie van die vorige beroepe oorvleel. Ek dink die beroep maak letterlik vir jou deure oop in die hele wêreld. Jy kan van 'n hospitaalberoep doen, jy kan jou eie privaat praktyk hê, jy kan selfs werk as 'n assosiaat, jy kan selfs dit oorweeg om onderrig te doen later om weer ander studente te leer om tandarts te word. So die veld van tandekunde dink ek is regtig wyd. En dan is daar natuurlik verskeie spesialisrigtinge soos byvoorbeeld mond- en kaakchirurgie, ortodontie wat tande reguit maak, jy het jou endodontie wat jy mense help wat pyn het waarskynlik waar die pulpa of die tandvleis of die lewe van die tand sal mens sê probleme het. Jy het periodontie, wat die veld is van die tand, so omliggende materiale, soos byvoorbeeld die tandvleis, die been. Prostodontie is weer om vir mense funksie te gee, om te kan kou, byvoorbeeld krone brugwerk of 'n valse gebit. En dan kan jy net 'n gewone algemene tandarts wees ook natuurlik, wat van dag tot dag se dinge is, soos eksaminasies, waar jy kyk vir mense se probleme. Jy kyk natuurlik na dinge soos mondkankers, karies, pynverligting, want ek moet sê pynverligting is een van ons, alhoewel het baie ergste vir die pasiënte, maar dit is een wat vir mense eintlik die heel belangrikste gee, want jy kan sien wat se verskil jy doen in daai pasiënte se lewe. Ek onthou pasiënte wat letterlik met trane daar in die stoel kom en hulle so bly is as jy klaar is om hulle te help het, want dan is die pyn onmiddellik verlig. En ek weet nie of dit waar is nie, maar baie van my pasiënte sê my tandelike pyn is die ergste. Ek het dit self nou nog nie gehad nie, so ek is gelukkig. Maar gelukkig weet ek hoe om my tande skoon te maak, seker. En dan natuurlik is daar ook goeie soos sitasies wat jy dan kyk, tandvleisprobleme en al daai tipe van dinge. En dan het jy jou meer uitdagende dinge, soos byvoorbeeld titanium skroewe, waar jy tande kan letterlik herstel deur nuwe tande vir mense te gee. Daar is estetiese tandheelkunde wat dinge val, soos byvoorbeeld om mense se tande witter te maak, wit stopsels om dit mooier te maak. Selfs veneerwerk, maar dit is dalk 'n bietjie minder nou deesdae want daar's meer vorderings met die moderne komposietherstellings. So dit is divers, soos jy kan sê, en ek meen ek het net 'n klein stukkie gevat hier so en ek dink ons kan hele aand besig wees om te gesels oor wat tandheelkunde behels. Dit is massief en divers. Baie dankie Johan. Kom ons neem my paar trappies terug en wat is die vakke wat jy misvat in graad 9 as en dalk intussen verander het? Wat is die vakke wat 'n graad 9 nou sal moet vat wat baie oortuig is deur wat jy nou gesê het en dink tandheelkunde is die pad wat ek wil stap? En miskien kan jy ons sommer deur die paadjie vat. As jy nou klaar hierdie vakke gevat het, wat se graad moet jy dan gaan studeer en hoe loop 'n mens se paadjie tipies? Ek kan dink in Engeland verskil dit dalk van Suid-Afrika, maar in sover jou kennis strek vanuit 'n mens jy weet jou vakke gekies het totdat jy uiteindelik kan sê ek is nou 'n geregistreerde of 'n gelisensieerde tandarts. Ja, kyk, ek het in 98 klaar gemaak so dat dinge het nou al reeds verander sedert dien, maar die vakke was maar weer eens jou tale, Afrikaans, Engels, wiskunde, wetenskap. Ek dink vroeër het iemand gesê ook biologie is belangrik en ek stem 100% saam daarmee. Ek dink as jy in 'n mediese wêreld is en jy het nie biologie nie, dan ek verstaan nie hoekom jy dit gevat het nie, want biologie is juist die medisyne, dit is hoe die dinge werk. So ek dink biologie is 'n fantastiese vak. Dit was my gunsteling vak gewees op skool in elk geval. En dan was ek ongelukkig geforseer om soos iets soos rekeningkunde te doen, want dit was 'n hoër graad vak in ons tyd. Persoonlik sou ek eerder iets soos miskien houtwerkkunde wou gedoen het, want ek dink jy weet om 'n tandarts te wees, moet jy met jou hande kan werk. So enige iets wat ek dink 'n tandarts kan help om met sy hande te werk, dit sal 'n fantastiese vak ook wees wat 'n mens kan beoefen. Want dan is baie divers, jy het dinge wat
soos wetenskap by mekaar bring, kuns, jy weet, daar's baie, baie faktore van tandheelkunde. En dan om jy vraag te antwoord op die vakke of die grade, die graad wat ek gekry het was die BCAD, die Baccalaureus in Chirurgie graad, maar ek weet ook, ek het op die internet gekyk, daar's nou ook 'n BDS, wat hulle sê dis 'n Baccalaureus in tandheelkunde wetenskappe een, en ek het ook vir jou vroeër 'n link gestuur van die webwerf, wat hulle ook kan verder kyk daarna. Ek sou definitief aanbeveel dat hulle seker maak by watter universiteit dit is, wat die vereistes is, voordat hulle dit doen. Ek onthou in my tyd, ek het gedink ek gaan sommer die medisyne inval en ek nie regtig idee gehad nie. Ek dink vandag se jong mense, nie dat ek sê, dis maklik nie, maar daar is soveel bronne daar buite wat 'n mens eintlik, soos wat jy nou hier doen met die praatjie, is dit fantasties dat hulle kan leer eintlik al reeds wat is daar. In ons tyd was dit soos beroepsonderrig of so iets, en ek dink daar was 4 beroepe wat jy kon kies van omtrent, en dis dit. So dis wonderlik, maar hulle moet seker maak wat die vereistes en dan moet hulle vergaan. Asai, die skakel waarvan Johan gepraat het ek nou net in die kommentaar afdeling gesit op Facebook, so jy kan gerus daarna gaan kyk. Ek het hom nou vinnig gewys en hom weer weggesteek. Johan, ons het 'n vraag hierso van een van ons kykers. Die vraag is, goeiedag dokter Viljoen, my naam is Lindy, en ek wil weet, hoe het jy op 18 besluit op tandheelkunde, hoe het jy geweet dis vir jou, is haar vraag, en hoekom is jy passievol oor jou werk? Goed, dis 'n baie goeie vraag, Lindy, en weet jy, om jou eerlik te antwoord, ek het nie geweet nie. Ek dink ek was geseend geweest, want ek wou aanvanklik eers medies doen, en toe kon ek nie eintlik kering kry nie, want ek nie regte tyd aansoek gedoen nie, en ek dink selfs ook van die vakke was alhoewel die meeste die vakke dieselfde was, maar ek dink my aansoek was te laat geweest, en toe was ook nie meer plek nie. Toe het ek besluit wel, ek gaan begin met tandheelkunde, want die eerste 3-4 jaar, toe ons nog studeer het, was het precies dieselfde vakke, wat ons moes neem, en ek het gedink wel, dan kan ek maar net oorskakel na medies toe. Ek onthou, in die tyd het hulle altyd gesê, die medisyne manne was die, en dames, was die A-baan studente, en ons was die B-baan studente. Maar ek dink nou, dalk het ons na die A-baan te vergaan, want ons het een heerlijke werk, jy kan werk, jou ure wat jy moet werk, en hoe het ek al besluit, weet jy, ek was gelukkig, ek geniet het verskrikkelijk, want om met jou handen te werk, elke dag van jou leven, om kreatief te wees vir jou patiënte, en elke patiënt wat instap by die deur het een ander probleem of een ander doelwit wat hulle wil hê. En natuurlijk moet jy dan een hele pakket uitwerk vir hulle. En soos ek sê, baie keer van my patiënte, daar is seker omtrent 20 behandelingsbeplannings wat jy kan doen. En nie een is verkeerd nie. Dit is wat ook al vir die patiënt reg sin maak en wat die beste vir hom gaan wees. En natuurlijk die feit dat jy werk met mense, dit is fantasties. Om weer eens te sê, die mense wat jy uit pijn uitbring, die mense wat letterlik in jou stoel begin huil, nadat jy vir hulle jou voor en na die tyd wys, en ek jok nie as ek dit sê nie, hulle begin letterlik huil in jou stoel, want het is net vir hulle so een groot levensverandering wat hulle omgaan, om nou een nieuwe glimlach te hê, en hulle het vir jare lang met die glimlach geloop, waarmee hulle gelukkig was, en dit doen dit vir my. Baie dankie, Johan, ek het 2 vrae nog vir jou, die eerste ene is, wat in die bedryf was anders as wat jy gedink het? Soos jy nou sê, jy weet, jy het so 'n bietjie dalk in een rigting toe gemik en toe beland jy daar, maar uiteindelik, jy weet, wat was anders as wat jy gedink het sou wees, toe jy nou uiteindelik, jy weet, binne in jou praktyk staan? Ja, weet jy, ek sou gesê het, kyk, die een ding is, jy moet 'n jack of all trades wees, as jy veral as jy eie praktyk bestuur, want dit is 'n diverse ding om in die gang te hou, jy het, ek dink die moeilikste ding is dalk jou werknemers by jou, om die Engelse woord gebruik, jou staf, want jy met hulle allemaal opbeer aan die gang hou, vooral nou met COVID natuurlijk, was dinge rarig nie, makkelijk nie, met al die PPE en al die dinge wat ons moet doen, nieuwe procedures wat ons in plek moet sit, dit was maar moeilik geweest, mense was bang, so jy weet, jy moet letterlijk een jack of all trades wees, want jy moet die praktijk kan bestuur, jy moet kan een leier wees, nie bang lyk nie, jy moet aan die gang bly. En natuurlijk moet jy ook een besigheidsman wees, want op die einde van die dag, as jy nie jy weet, die fondse recht hanteer nie, dan kan jy letterlijk bankrot gaan ook. So dit is nie net een kwestie van nou is jy een dokter of een tandarts op die ding nie. Jy het ook die verantwoordelikheid wat jy het teenoor jou mense wat vir jou werk en saam met jou werk. So ek dink, dit is ook maar een moeilike ding om net aan die gang te hou. Baie dankie, Johan. Heel laaste vraag van my af is dieselfde vraag wat ek vir allemaal mee afsluit. As al iemand is wat bykie op die draad sit oor tandheelkunde, hoekom kan jy die beroep aanbeveel?
Ja, soos ek weer vroeër gesê, dit is 'n baie diverse beroep. Dit het soveel tegnologie en wetenskap wat dit by mekaar kom. Die persoonlike diens wat jy aan mense lewer en die mens wees wat jy moet wees agter die mense, en ons almal weet mense kan maar interessant wees op partykeer, maar daar's niks lekkerder om 'n ou wat in die stoel wil kom sit en hy's so bang, weet nie wat gaan gebeur nie, en as hy uitstap en kom ons sê jy dit dan verwyder van hom, hy sê is dit klaar, en jy sê ja, kom, dan sê wel dit was nie seer nie, dan sê jy van maar wou jy seer gehad het dan, is jammer, andersins kan ek dit oorprobeer doen. En ek dink dit is wat lekker is, jy weet, mense het 'n bietjie van 'n wanpersepsie van tantekinne, al die ouer garde, want tantekinne in die ou dae was natuurlik nie so gevorderd gewees as wat dit vandag is nie, maar ek moet sê, ek dink dis die hele medisyne, die wetenskap, die tegnologie, die rekenaars, die binnemondse kameras, die ekstrale CBCT scans, daar is soveel dinge wat 'n mens as 'n tandarts gebruik, en ek dink dit is regtig waarvan ek hou.